Ons het gekom by seker die belangrikste, of kom ek sê die, een van die belangrikste hoofstukke in die Bybel, een van die grootste gebeurtenisse in elk geval in die Bybel, en as ons het so kan verklaar, seker die grootste gebeurtenis in die Ou Testament. Want hier het dinge so skeef geloop, dat dit die grootste gebeurtenis in die Nuwe Testament noodzakelijk gemaakt. Staan jy waarvan ek praat? As daar nie een sondeval was nie, was daar nie een kruis nie. So, die Ou Testament, die grootste ding wat gebeur het, alhoewel in die negatieve sin, is die sondeval van die mens in die Nuwe Testament, dit wat Jezus gedoen. So, ons kan het eindelijk ook nog een bykie verder vereenvoudig, in die Ou Testament die verhaal omtrent die eerste Adam, en in die Nuwe Testament die verhaal omtrent die laaste Adam. Die effect van die eerste Adam, en die effect van die tweede Adam. Die laaste Adam, dit is Jezus. So, daai twee dinge, ons gaan nog bykie daarover gesels op een later stadium, oor die verskille daarteen. Daar is maar net so vinnig tot dusver, wie hulle genoem ek die boek van Eerstes, net so om op te vang, na die tyd wat ons afwezig was, die vijf belangrike dinge wat in die eerste paar hoofstukke al reeds van Genesis vastgelê word, die vijf vernaamste leerstellings in die Bybel, kry ons al reeds in die eerste drie boeken van die Bybel. Geweldig interessant en opmerkelijk dat het daar is, en as dit nou nie geleerde term is, en lyk hulle so, daar is die vijf belangrikste leerstellings wat daar is. Dit is natuurlijk theologie, die leer omtrent God, en dan is het kosmologie, die leer omtrent die skepping, en dan antropologie, die leer omtrent die mens, hamartheologie is die leer omtrent sonde, en die laatste ene, die soteriologie is die leer omtrent die verlossingswerk van Jezus. So daar is die vijf belangrikste leerstellings wat ons vind in die eerste drie hoofstukke van die Bybel. Net so interessant het, hamartheologie, die woordkie hamartia, is die woordkie vir sonde in Grieks, en die naam is daarvan afgeleid, hamartheologie, hamartia beteken om die doel op die merk te mis. So dit is een toestand wat leid tot sondes. Een mens doen sonde omdat jy een sondaar is. Jy word nie een sondaar omdat jy sonde doen nie. Dit kom uit die natuur uit van die mens. Die sondige natuur leid tot sonde. Goed, ons het gepraat oor die vier riviere, wat baie interessant is ook daar. Ek dink ons het daarmee afgesluit, ook die laatste keer, maar ek dink ons het by daar uitgekom, die betekenis van die vier riviere, en die eerste rivier, die Pison, en dan die Gion, die Hedekel, en dan die vierde rivier, die Frat. Ek kyk na elke van ons betekenis, baie symbolies ook van die werk van die Heilige Geest in die kind van Godse lewe. En dit sluit aan by Johannes 7 vers 37 en 38, waar hy praat van die Heilige Geest, wat so strome van lewende water ook uit die binnenste van die mens sal kom. Interessant die betekenis, Pison beteken iets wat vermeerder of wat toeneem, dis so, wanneer die Heilige Geest in mense lewe oorneem, dan is daar ook een toename in geestelike kracht en in geestelike vrug, wat plaasvind. Die tweede ding wat uitvloei, as jy die Heilige Geest ontvang het, is het onmoontlik dat het nie ergens in jou leven ook gaan sigbaar wees, het gaan ergens manifesteer. En dan ook vinnig daarin soos een pijl, onmiddellike gehoorsaamheid en commitment van die kind van die Here wat onder die kracht van die Heilige Geest beweeg, en dan die vierde en die vrat, wat beteken vrug of soet, dit is die vrug van die geest, dit is die uitwerking van die Heilige Geest in die mensenlewe, die karakter van Jezus. Dit is net so interessant ene. Goed, en toe het is gepraat by die twee bome net so kortliks. Eerste boom wat die boom van lewe was, die tweede die boom van onderscheiding, die boom van kennis, van goed en kwaad, die boom van oordeel, wat ook uiteindelik die boom van die dood geword het, want die oomblik toe daarvan geëet het, het hulle ook dan op een manier gesterwe. Twee bome, Geest is in lewe en dood, Genesis 3, die eerste versoeking, en die sonde van, dis waar ons nou vanaand het. Nou daar is verskillende, as nie kyk na die eerste paragraaf, dit is nou recht boe, ons is op bladsy 43. Gaan my blaas die 43 vanaan. En ek in die eerste paragraaf is daar eindelijk verskrikke baie wat gesê word. As ek net geloof dit vinnig vir kan opsom en puntsgewys kan noem, wat gebeur alles in Genesis hoofstuk 3 met die eerste versoeking en die sondeval? Ons kry daar die leerstelling omtrent sonde en sy gevolge. Die tweede ding is die uiteindelike oorwinning van Satan en oor sonde word ook daar alreeds oor geprofiteer op na verwys in Genesis hoofstuk 3. Die derde ding wat belangrik is daar, die gevalle toestand van die mens word openbaar, hoe hy daar vanaf verder sou funksioneer, wat sy deel sou wees, al die type van ding, die gevalle natuur van die mens, en dan ook Godse ingryping, wat sou plaasvind, dit word van melding gemaak in hoofstuk 3, en dan Satan se slinksheid,
waar komt dit vandaan? We zien hoe hij opereert. Dus we moeten daarna kijken. Zodat ons kan verstaan, want hij opereert vandaag na 6000 jaar nog precies diezelfde. Want hij heeft niet nodig om zijn strategie te veranderen. Nie, want het werkt nog steeds. So, hy het die eenvoudige strategie, wat ons moet van kennis nemen, wat zijn streken is. Ons sien ook in die hoofdstuk 3 die onvermoe van die mens om in gerechtigheid te kan wandel, wanneer hij genade verbeert. So, eie pogings van die mens werk nie sonder die genade van die Here Jezus nie. Dis waar godsdienst eindig. Godsdienst, alhoewel dit baie indrukwekkend klink, dis godsdienst, is godsdienst in sy rou, eenvoudige vorm eindelijk iets wat beoefend wordt zonder dat God daarbij betrokken is. Jy dink jy doen iets. Dit is jou mening wat jy doen, dit is jou oortuiging, maar dit is godsdienst, dit kom uit jouself uit. Dit is mens georiënteerd eindelijk, alhoewel dit die naam godsdienst het. So, godsdienst is die mense poging op Godse aanbod van genade. Wanneer jy genade verwerp, dan eindig jy in godsdienst. Genade stroop jou van godsdienst en bring jou in een verhouding met die Here Jesus. Right, en soos mens nie genade kan aanvaar nie, dan sit jy vastgeval in godsdienst. En het is moeilijk om mensen uit godsdienst te krijgen onder genade. Want het werkt voor mij, hierdie godsdienst. En het werkt nog al die jaren voor mij. Betekent mensen 60, 70 jaar, ze met godsdienst bezig, hulle kan nie onderuit komen, want het werkt nog al die tijd. Wie heeft mij zeker nog 60, 70 jaar verkeerd, dominee? Wie heeft mij zeker, mijn man, pa, mijn oma, zijn allemaal verkeerd geweest, dominee? Dan is het moeilijk met jou, als je dit wil proberen. Zeg voor ze genade gekend, is het verkeerd geweest, sorry. Ik wil niet komen onder de godsdienst in genade smaak. Nie. So die onvermoe van de mens, dat is 6000 jaar oud. Dan verder die gevolgen van zonde, die scheiding wat het brengt tussen God en die mens, dat dingen waar ons moet kijken hier. En dan ook die mens, je hoeft niet te schrijven, dat is alles naar eerste paragraaf. Ik heb net op vele punten gewijs. Zoals so, het hele beweeg kan je alleen die 1, 2 of 3 so langs het schrijven, om het veel makkelijker te maken. So, je hoeft niet te schrijven waar die rook draait. Die mens wat God, wat God probeert vlug, dat zien ons daar ook. Al die dingen wat ik hier noem, is dingen wat nog gaat niet veranderen na vannacht. Mensen doen het nog steeds. God wat in genade die mensen in zijn toestand komt opzoek, hij het niet voor Adam en Eva gelos, toe hulle gezondheid niet, hij het moeite gedoen met hulle en hulle gaan opzoek. Dan die mensen vertiele pogings om zijn skaamte met zijn eigen pogings te bedekken. En dan God wat dan in genade die beginsel van plaasvervanger hier, baie belangrijk in die plaasvervanger gedachte. Right, ons gaan daarbij nog baie gesels in die volgende jaren wat. En dan die laatste, die plan van verlossing, wat daar gesteld wordt, met die belofte ook van een middelaar daar in Genesis 3 vers 15. Goed, dit is alles dan die eerste paragraaf, dit weer genoemd wordt. Dit is ook om Genesis 3 so belangrijk is, dat verstaan, want kijk hier die 12 dingen, wat ons net hier uitgehaald het, en dan kan sekerlik nog meer andere dingen ook wees, wat ons hier kan bijvoeg, maar 12 ontzettend belangrijke dingen, wat ons moet verstaan, zodat so ons onszelf in die leven, in versoekings, in alle dingen, in Godse plan met die mens kan verstaan. Als we dit niet doen, nie, dan dwaal ons maar rond. En ons vat hier, en ons vat daar, en ons hou ons self maar op een godsdienstige wijze niet bezig. En ons smeer maar so dierig dier die gewete salfies aan, dan voel ik ook al uit. Nee, ek ben niet te veel veroordeeld. Nie. Goed, hoe die sondeval plaasvind, dit is nou bij tweede paragraaf, wat ons nou is nog steeds op bladzijde 43. Hoe die sondeval plaasvind, ek vraag weer, lees hier goed eens voor dit, want ek gaan nie elke dingetjie woordeliks herhaal wat hier in die nood het geskryf staan. Jylle moet voor die tijd dit gaan deurlees en dan goed eens merk, as daar vraag is, dan kan ons het daar ook gesels. Ek gaan het so hier en daar vir julle verduidelik, hoe die sondeval plaasvind het, wat is die effect daarvan gewees. Nou, daar is die theorie, Charles Darwin, wat onder andere die evolutie leer, begin het reken in volgens sy slimmigheid, dat die mens is bezig om ook te evolueer. Andere woorde, hy het ontwikkel van hierdie oermens af, en hy het al hoe meer beskaafd geraak. Het jammer, dat baie achtergeblei. Nee. Nog nie ontwikkel nie. Maar hy sê, die mens het geëvolueer van die oermens af, en hy is nog steeds bezig om te evolueren. En as hy die ideale omstandighede moet hê, op hierdie aarde, dan gaan hy uiteindelijk ook sy hoogtepunt bereik, en die hoogtevorm van ontwikkeling gaan hy bereik. Daarom moet ons onszelf voortdurend daarop instel, om van hier die aarde een beter plek te maken. En op hierdie stadium, groot as jy wil, wat sê hulle? Wat gaan van hier die aarde een beter plek maken? Krijg die christenen in die pad. Dis wat hulle daar buiten kan sê. Want die christenen en die invloed van die christendom moet al hoe meer gesmoor word en uitgewerkt word, zodat ons liberaal kan wees, kan doen wat ons wil. En dit gaan uiteindelijk dan so volgens hulle die ideale toestand bewerk. Laat mee. Nee.
Bijbel sê, en hy het die ongestelde, die mens het goed begin, en hy het al hoe meer verdorwe geraak. Hulle sê die mens is verdorwe, en onderontwikkel, en ons moet hom net help ontwikkel. Geef hom ideale omstandighede, en hy sal wegkom. Is daar meer ideale omstandighede wat een mens ooit kon gehad het, as wat Adam en Eva gehad? Daar ooit een betere omstandighede geweest? Nee. Daar is nie meer ideale omstandighede waaronder een mens kan bly as dit Adam en Eva ervaar het. En nog steeds het hulle gesond. So dis nie die antwoord. Die mens gaan nog steeds vraag. Want, noem vir jou een paar versie daar, so, ons kan net gauw vinnig, nou kyk, ons sê, daarom soos dier een mens die sonde in die wereld ingekom het, en dier die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, om het allemaal gesondig het. Dis alle mense se probleem, daar is niemand op hierdie aarde wat nie een sonde probleem het. Jy kan ontken dat ek sonde doen. Maar waar kom moraliteit vandaan? Waar kom reg en verkeerd vandaan? Dat een mens wat niks met God te doen wil, hy toch ook in homself daar die onderscheid, hy weet wanneer het hy verkeerd doet. Waarom is gedaan? Dit is een van die bewys wat ek geloof dat daar een God is. So, maar, goed dan, Romeine 5 vers 12, Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja verdorwe is, wie kan het ken? Net God ken die mense hart, en weet wat sy boosheid daar van binnen af kan kom. Ons dink beteken, ja ek is oké, okay. Maar, die grootste gevaar is, wanneer jy is bezig is met verkeerde goede, en volgens jouself reken, ek is oké, dis die bedrieglikheid van die hart, wat jou daar die redenasie gee. Wanneer mens nie wil erken, en God gelijk wil gee, ek het een probleem. Ek het nie verlosser nodig, as ek nie een probleem het nie, het ek ook nie vir God nodig. As ek nie een sonde probleem het, het ek nie verlosser nodig. Dis waarom hulle hierdie wereld heen wil vat. Jezus moet oorbodig gemaakt. Geef hom net die Ethiopië op aarde en ons kom self reg. Ons sukkel nou ons 'n paar duisend jaar daarmee, maar dit is nie 'n probleem nie. Ons het nog om 'n paar miljoen oor om dit te kan regkry. Goed. Versoeking van die mens, wat sê 43 daar in die onderkant, waaroor gaan dit? En hier is 'n baie interessante ding wat ek met dit doen gekry die afgelope tyd en wat vir my aan die dink gesit het. As die verhaal wat ons gelees het en mee groot geword het oor al die jare is daai kinderbybel prentjie van die slang, en ons het homself gesien, hier in die Jungle Book, het daai slang met sy oogies wat so gespin het, dis maar alles tekens van dit wat so ingewerk word, van dit, ons het met daai ding groot geword, maar die ding het by die ding gesit, wat sit achter dit, moet ons dit alles net so aanvaar, en vertolk en verstaan, so wat in die Bybel geskrywe staan. Baie mense sê, ja, ons moet dit wat in die Bybel staan, net so lees en net so verstaan. In baie opsigte kan een mens het doen, maar jy kan het nie regheid hier doen nie. Daar is sekere dinge wat in symboliek geskryf is, daar is sommige dinge wat in verhaalvorm geskryf is, en daar word van beeldspraak en symbole en allerlei dinge gebruik gemaakt om een baie groter verhaal uiteindelik mee te illustreer. En dis die vraag wat ons moet vraag as ons Genesis 3 kom. Is dit wat daar staan, moet dit alles letterlijk so vat, en ek gaan vir verduidelik ook, ons gaan self vastloop tegen sekere dinge, as ons elke ding letterlijk gaan neem, soos daar geskrywe staan. So ek gaan so paar dinge het gaan vir u noem. Wie is hierdie slang? Wie is hy? Wat sê die Bybel omtrent? Nou lees ons hier in Johannes 3 vers 6, hy wat die sonde doen is uit die duivel, want die duivel sondig van die begin. Nou, weer eens as ons kyk na die woordjie begin, dan moet ons dit nie selfde lees as in die begin het God die hemel en die aarde geskaap. Dit is recht van sy begin, van sy bestaan af, van dat hy daar is, van dat hy sy rol ingeneem het, was sonde in hom gewees. Right, so die verkeerde was die hele dag gewees, het, ek geloof, en dit is dan, dit is my eie interpretatie daarvan, dat daarin, selfs nie Satan, toe hy in die ideale omstandighede was, voor hy gerebeleer het, was daar al reeds kwaad in sy hart gewees. En hy het net gewag vir die regte geleentheid, die regte kans, en toe dit tot openbaring gekom, die altyd sluimerend was maar daarby om gewees, en het op een stadium het, as ek die woord kan gebruik, ignite, en hy het geval, en hy daar, vandaar het hy die vader, die oorsprong van alle kwaad geword, soos die Bybel na hom verwys. So hy wat die sonde doen, is hy die duivel, want die duivel sonde van die begin af. 1 Petrus 5 vers 8, beskryf hom op 'n ander manier, ook hy sê, wees nugter en waaksam, want jy teestander,
Die duivel loopt rond soos 'n brullende leeu en kyk wie hy kan verslind. So, hy soek, hy is heeltyd bezig, en hy word genoem die teestander. Ander naam wat hom gebruik word, is die woordjie diabolos. Nou, diabolos beteken letterlik die een wat deur mekaar gooi. Nou, ek dink, as jy baie keer kyk na jou eie lewe en omstandighede, dan weet jy wie sit agter al die deur mekaar gemors, ne? Ja, baie daarvan is ons eie keuses baie keer ook, wat ons swak keuses maak, en die wyse by die Here afbid nie, en dit veroorsaak ook die deur mekaar spul, maar hy is die deur mekaar krapper, hy is die deur mekaar gooier, diabolos, beteken letterlik dia, beteken deur, is die voorsetsel, en bolos is die woord om te gooi, in Griek, so hy deur iemand deur mekaar gooi, hy doen dit nogal goed. Johannes 8 vers 44, baie belangrike versie, wat sê Jesus hier vir die fariseers, wat met godsdienst bezig was, hy sê, julle duivel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was een mensenmoordenaar van die begin af. Hoekom word hy mensenmoordenaar genoem? Want hy is die een wat vir Adam en Eva verlei dat hulle gesterf het. Dat dood ingetreed. En sterwe in hierdie opsig was nie net die fysieke dood wat uiteindelik ingekom het nie, maar wat scheiding gebring het tussen God en die mens, wat dood beteken scheiding. So die oomblik toe Adam en Eva gesondig het, is hulle van God geskei en hulle het die dood ervaar. Afgesny van die Here af. Dis ek om een kind van die Here kan homself ook in een geestelike dood bevind. Vandag. As jy van die Here af weggedwaal, en ek word afgesny van gemeenskap, ervaar ek een geestelike, tydelike dood in my verhouding met die Here. Dis interessant. So, hierdie duivel as vader, hy was een mensenmoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Absoluut die teenpool van dit wat Jesus voorstaan. Jesus word genoem die weg, die waarheid en die lewe, die waarachtige getuie. Hy is die absolute teenoorgestelde van dit wat Jesus is. Hy is een mensenmoordenaar en hom is daar geen waarheid. En sê, wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie. Omdat hy een leenaar is en die vader daarvan. Want ek het vir julle gesê al geruime tydjie terug, die woordjie vader in sekere context, kan ons ook verstaan as hy is die bron of die begin, die oorsprong van iets. So in hierdie opsig ook, as hy sê, hy is die hele duivel as vader, hy is die vader van die beteken, jy het hom as jylle oorsprong, jy het hom as jylle levensbron. En omdat die mens die duivel as levensbron het, wat my voed, hy vind aanklank by die sondige natuur van die mens, wat is die gevolge? Sondige dade. Eenvoudig genoeg? Staan jylle? Goed. So wie is hy? Hy word genoem die slang. Maar moet ons dit verstaan, is dit nou een letterlijke slang? Want hy praat ook hiervan, hy sal stof eet, hy praat hiervan, hy sal op sy buik seil. Het ek een paar argumenten daar vir julle in die handboek ook gegeef, wat ons moet na gaan kyk. As ons dan praat van, en ons neem het letterlijk op, dit was nou een slang, hoe het aanvanklik gelyk? Weet nie. Hy het heel waarschijnlijk voete gaan, hy kon heel waarschijnlijk verke gaan, want na die sondeval, toe hy vervloek is, toe het hy dit nie meer nie. Toe moet hy op sy buik seil, soos enige slang dit vandag doen. Maar nou sê die Bybel, en hy sal stof eet. Ek weet nie van een slang wat stof eet. Een slang eet nie stof. Hy seil nie stof, maar hy eet nie stof. Hy gaan dag nou na stof in sy bek ry, maar hy eet nie stof. So, hoe moet ons dit verstaan? Moet ons hierdie dinge letterlik verstaan, of is daar een symboliese betekenis, een figuurlijke betekenis in hierdie taal wat gebruik word? As hy praat van slang, as hy praat van op die buik seil, as hy praat van stof. Hy sê dit op stof, die altyd op vernedering. So as Jesus vir hom sê, jy sal op jou buik sal, stof sal jy wees, dan beteken dit op sy vernedering. Dis hoe ek het verstaan. Maar is dit rechte slang? Slang wat gepraat het. Ek weet nie. Ek dink jy so. En ek het op iets baie interessant afgekom, hoekom ek dit ook vir jy wil sê. Die vraag wat ons met vir hom antwoord, moet ek alles in Genesis 3 letterlik opneem, of moet ons hier die figuurlike en die symboliese verstaan? Nou goed, wat sê 44, Genesis 3 vers 14, ons gaan terugkom na die vraag toe, ons gaan later antwoord, ons gaan ons bykie verder, ons is bladsy 44, toe vers 14 en 15, kry ons nog een probleem, as ons hierdie dinge letterlik inneem, toe sê die Heere God aan die slang, omdat jy gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die dieren van die veld, op jou buik moet jy seil, en stof moet jy eet al die dae van jou lewe. Ek dink het onrechtvaardig, dat een slang, wat nou nie lekker was, nou, die oorzaak is dat alle slange daaronder moet ly. Dit maak nie vir my sin nie.
nou eers kreeg ik sy voete weg. Hoe dit gebeur, dat is my baie vraag rondom dit, dan sê ek verder, en ek sal vijandskap stel tussen jou en die vrou. Ons bly by slang. As hy hier praat van, ek sal vijandskap stel tussen jou en die vrou, is dit net vrouwens wat bang is vir slange? Vijandskap tussen slange en vrouwe? Jy sien, ons moet konsekwent wees met die argument om heel pad deurvoer. Jy sien, ons beweeg al hoe verder weg, ons moet begin verstaan, hier is symbolische taal, hier is iets achter dit, waarna verwijs word. As we praten van die slang, waarna word verwijs? Word enig verwijs na Satan. As we praten, as hier gepraat van die saad van die vrou, word daar verwijs na Jezus. Die afstammeling, want saad beteken afstammeling, of oorsprong, die begin van een volk of een nasie, begin by die saad. So, en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal my naak skeen byt. Is dit letterlik? Ja, dit gebeur van tyd tot tyd, dat die slang mense aan die naak skeen byt, en dat jy op sy kop dra. Maar hier is, weer eens, een symbolische taal wat wys na, wat gaan gebeur in die Nieuwe Testament met die kruisiging, waar hy wel vir Jezus aangevat het, en vir Jezus dier een marteling en dier een geweldige leiding gesit het, maar dit is die haakskeen by. Maar wat het Jezus eindelijk in die kruis gedoen met hom? Hy het sy kop vermors. Hy het met hom klaar gespeel. En op hierdie stadium is, moet ons dit so sien, en ek wil jy moet vanavond dit ter harte neem wat ek nou vir gaan sê. Het jy al gesien wat maak jy as jy een kop, een slang sy kop vermors? Daar oomlik is jy sy kop vermors, dan lê doodstil op sy rug, nee. Hoe ga hy? Nee, as jy sy kop vermorsel het, hy beweeg nog, want hy is wild. En dit is hoe ek die vijand op hierdie stadium sien. Sy kop is vermorsel, maar hy beweeg met so'n geweldige, kan ek sê, frustratie en opgewendheid hier binnen hom, omdat hy vermorsel is, en hy lyk geweldig indrukwekkend. Ek weet, die mense skrik, hy slang is, sy kop is vermorsel. Kom, so kyk nou na die praktijk, hy slang sy kop is vermorsel, daar is nie een manier, dat hy het is meer een bek nie. Maar gaan vraag vir enige iemand, wat terwijl een slang so bezig is om so rond te krul en te swaai en so en tel hem op. Kon, ek het my ouwens gesien wat hy doen. Hulle wacht dat hy stil. Ek weet nie hoe, ek denk hy gaan nog buit. Hy kan nie. En ek weet, daardie moet ons geestelik ook aan deurtrek. Hy is een misleier. En dit wat hy mee bezig is, is net sy stuiptrekkings. Sy laaste bewegings van iemand wat vermorsel is, en ontskrik vir daar die bewegings asof dit ek is. En laat mense vandag nog glo, ek het mag. Ek het nog steeds een invloed. Hy is vermorsel. Teken iemand om ontken. Wees voorzichtig. Maar moenie dat hy vir jou vrees bevang mag, want daar is geen byt in hom jou oor nie. Hy werk met leens, is die vader van die leen, en tot vandag toe werk sy leens om mense mee te mislei en in sy greep te kan hou. Goed, die traditionele siening en wat ons van kinderjare geleer en gewys is in die kinderbybel, die van een letterlijke slang, wat echter baie interessant is, is dat die woord slang en die woord seraf diezelfde woord min of meer is in die Hebreeuws. Saraf en seraf word baie keer gebruik. Toe Moses hulle die koperslang moes maak in die woestijn en dit op die paal moes sit, en as die volk toe na hom gekyk het, en dan het hulle gezond geword, daai slang wat opgelig is, wat gebruik word, die woordkie daar gebruik, was die woordkie saraf. Fiery one. Fiery serpent. Selfde woord vir seraf. Toe begin die ding by my te maal. Toe die slang in die tuin van Eden om self aan Eva voorgestel het, was het die slang wat recht opgestaan, of het hy in die gedaante van een seraf gekom? Ek dink het, en ek probeer nou net logisch redeneer. Ek sou baie eerder, alhoewel Adam en Eva anderste verhouding met dieren gehad het, dink ek het sou meer normaal gewees om met die engelwese
te praten als om met een dier. Ek wil hier ons net dink oor dit en bietjie ruimte maak vir die traditionele siening wat het my groot geword het van slang. So kom ons eens net gou bietjie verder wat hy ook hier sê. Beide dieselfde betekenis in die Hebreeuws slang wat ook gebruik word as die woordjie nakhash wat beteken blink soos koper, 'n vurige ene. Dieselfde woordjie vir seraf saraf word soos ek gesê het ook gebruik en beteken ook fiery of burning serpent. Ek het gaan lees oor hierdie goedes en daar is baie opinies rondom dit. En wat my interessant is, dat baie bronne wat ek genader het, is van mening dat die serafs wat ons van lees in die Bybel, het amper een draakachtige voorkomst gehad, want hulle het 6 vlerke gehad, en hulle kon gevlieg het, en het reg op geloop. En die serafs wat ons baie verder in die Bybel ook lees, het daai voorkomst gehad. Gerubs weer het een ander voorkomst gehad. Maar sy nou dit ingaan nie. Maar hierdie goed het net vir my in die gang gesit, is dit wat ons in die tuin van Eden sien, nie waarvan Paulus skryf in 2 Korintiërs 11, as hy sê, want die Satan self doen hom voor as die engel van die lig. Engel van die lig, fiery, burning one. Wat het hy gedoen met ander woorde in die tuin van Eden? Hy het homself voorgedoen as 'n seraf. En hy het heeltemal indrukwekkend geklink en gelyk. So, dis net so interessante ding wat ek ingebring het. Hy praat ook in Openbaring 12 vers 9 en die groot draak is neergewerp. Nou ook draak, as jy gaan kyk na die uitbeeldings in die vroeë tye en in die antieke tye, dan het hulle drake het baie dieselfde voorkoms gehad as hierdie vleende goed is dit op drake met vlerke en so. Daar's baie ooreenkomste rondom dit wat 'n mens nogal nie kan mis nie. Die slang wat genoem word, duivel en Satan wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Die slang in Genesis 3 vers 1 dui dit heel moontlik op 'n seraf en dat hy Satan om hy voorgedoen het as die engel van die lig. 2 Korintiërs 11 vers 4 en geen wonder nie want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Wat is 'n seraf anders as 'n engel? Dit is interessant dat in daai selfde gedeelte van 2 Korintiërs 11 as hy praat van die engel van die lig, dan word daar ook verwys na Adam en Eva. So in dieselfde asem, in dieselfde konteks, lees jy van albei. Dis die dinge wat my gedagtes prikkel. En ek wens ek kon vanaand vir sê dit is so en klaar. Ek dink kom ons maak net ruimte vir 'n ander opinie dan. Noodwendig dat mense moet sê ja, nee, dit is so, ek aanvaar dit so nie. Kom ons gaan dink daaroor. Dan in Esegiël 28 vers 14 en 17, daar praat hy en hier is ook volgens baie 'n verwysing na Satan. Jy was 'n gerub, 'n engelwese met uitgespreide vlerke wat beskut en ek het jou gestel op die heilige berg. 'n God was jy. Jy het gewandel tussen die vier gesteentes. Vers 17, hoogmoedig het jy in jou hart geword oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verdorwe weens jou glans. Ek het jou op die grond neergewerp. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings dat hulle op jou neer kan sien. Nou as jy mooi daai gaan kyk, dan sien jy die blink fiery one. Jy sien sy voorkoms wat hy aanvanklik gehad het. Jy sien waar hy was, tuin van Eden. Jy sien ook dat hy neergewerp is na die stof toe. En dat hy op getrap is deur volke en nasies. So dis interessante verwysings wat 'n mens net met alle nuwe moontlikhede los. Maar nou dit ek gaan lees wat een van die kommentaars skryf wat my baie interessant is en uit hierdie spesifieke teksvers so benader en dit maak vir my baie mooi sin as jy sê ons lees hom maar die slang was listiger as al die diere van die veld. En daai woordjie maar die slang, hy vertaal hom sê maar hierdie slang, this particular snake. Want die Satan het in 'n wese ingevaar en hom gebruik. Nou sê hierdie particular, this particular serpent was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. Listiger omrede Satan in hom was. Ek dink ons kan sê is 'n slang is die listigste van alle diere, nie is dit? Sommige mense dink 'n jakkals is baie slimmer as hy en baie listiger as hy. So daar's verskillende opinies. Ek dink 'n slang is die listigste van diere op die aarde, maar hierdie spesifieke ene het 'n probleem gehad want hy die vyand in hom gehad. Satan se strategie, hoe werk dit? So ek weet net of jy gesê het, hy werk nog met presies dieselfde strategie as wat hy oor al die jare gewerk het. Hy werk deur twyfel te saai, deur twyfel in God se woord
en in Godse motieven in te brengen. En ons val tot vandaag toe nog steeds. Hy trek Godse woord eerstens om twijfel deur te vragen: is dit zo? Dat God gesê. En oomlik toe hy met die benadering kom, baie listig, is dit so? Toe val het af. Toe sit het in die kop spinning. Dat het ons nie mooi gehoor nie. Dat is dit nie wat God bedoel het nie. En wat is die redenasie van nacht nog, wanneer mense hulle self wil rechtvaardig met sonde? Is dit redig wat die Heere bedoel het, ons moet geloof? Is dit redig hoe ons hierdie ding moet verstaan, dat ons dit nie mag doen nie? Dat het verkeerd is, dat het kwaad is? Is dit redig so verstaan? Nee, ek dink nie so nie. En dan trek hom maar nader. En dan val ons boots en al in sonde. En daar is seker dinge wat God veroordeel en is ononderhandelbaar. So moet nie val vir sy strategie. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê? En die slang was listiger. Hy saai twyfel. Hy sê, is dit ook so? En hy sê, nou, julle mag nie eet van al die bome van die tuin. Kijk, hoe verdraai jy Godse woorde? Is dit wat God gesê het, jylle mag nie van al die bome van die tuin eet? God het juist wel gesê, jylle mag van alles eet, maar niet van die een nie. Maar hy verdraai Godse woorde. En dis was sy kracht, en hy is die master of disguise, en hy is die master of misleiding. Hy is meester in daar opzicht, om mense te verleid. Dus ook om hy ook die verleier genoem word. 6000 jaar ervaring, is het nogal redelijk makkelijk voor mensen wat naïef is. Eva's antwoord op die verzoeking, bladzij 44. Zullen wij? Hoe het sy gereageer op die verzoeken? Kortvang is die vraag, wat denk jylle moest hy gedoen het? Toe die Satan aan toe kom, en hy is listiger, en sy sien hierdie skuilie figuur. En hy kom en hy verdraai Godse woorde. Wat moest hy gedoen het? Wat sou jy gedoen het? Tag. Nee. Is die, ja, is my? Waar ek zat, was die jong? Ja, ek dink ook so. Het is, begin nou. Het is lang met my gepraat, dat ek my achter oor geskrik. In elk geval pad gegeen. Maar, hier sit, die ding wat gebeur het, en wat onskynlik, amper een normale ding was, onder andere, maar nou kom ons weer terug na, as het een sera was, as het een engelwese was, engel van die licht was, het gesprek is natuurlijk, maar dadelijk bring hy Godse woord en hy trek het in twyfel. Wat moes hy gedoen? Wat sou die regte ding geweest om te doen? Geen om geen plek nie. Het Paulus vir ons in die testament geskrywe. Sy moes daar staan gestaan vir hom gesê, die Heere bestraf jou. Hy het geen sê nie. God het dit gesê en klaar. Maar toe luister sy, dis wel baie keer al reeds in die strik begin trap, wanneer ons luister na die verkeerde stemme. Ons luister na die verkeerde theorieë. Ons luister na die verkeerde redenasies wat mense het oor wat is verkeerd en wat is reg en wie is Jesus en wie is hy nie. Wees versigtig waarvoor jy jouself oopstel. Sy het die eerste foutes gemaak, sy het geluister. Sy het dadelik vir hom reg gegee. Sy het dadelik vir hom plek gegee om voor te gaan. Kan jy verstaan hoekom Paulus in die Nuwe Testament skryf en gee in die Bybel geen plek nie? Want oomblik as jy vir hom plek gee, gee ek vir hom erkenning. En oomblik as ek vir my erkenning gee, dan vraag jy van, dan dwing jy respect af. En dan kry jy een voet in die deur, so jy moet nie eens een voet in die deur kan kry nie. Hou die deur dicht toe. Eva, sy antwoord op die versoeking, vind is in bladsy 44, sy luister na hom, en sy neem van die vrug, maar wat het eers gebeur? Sy het gesien, sy het besef, dis een lus vir die oor, en daar kan vir my iets in wees, as ek dit eet. Daai drie dinge, skryf Johannes, in 1 Johannes 2 vers 16, daar is een foutjie in die boek, die boek sê Johannes 2 vers 16, moet wees 1 Johannes 2 vers 16, ek het vanmiddag opgetel, 1 Johannes 2 vers 16, noem hy die ding, hy sê, daar is dinge wat ons moet voorsigtig wees tot vandag toe, die begeerlikheid van die oor, die begeerlikheid van die vlees en die grootsheid van die lewe. Daai alle versoekings tot vandag toe val in daai drie kategorieë. Dit wat jy sien, wil ek hê. Mooi, sien, kyk dan die verkeerde. Ek wil wees. Mag, status. Ek wil by mekaar maak. Begeerlikheid van die vlees.
nie van die geest. So, die drie dinge is nog altijd daar, en hy vang vir Eva met die drie dinge. Sy sien dit, begeer dit, ek wil het hê. En sy vat dit. En sy gee ook vir haar man wat by haar is. En wat was Adam sy probleem hier gewees? Dis Satan sy direct aanslag op die woord Christus in bladsy 45. Satan sy finale strategie of sy, ja, kom uit sy eie ervaring, toe hoogmoed en sy pogings om God verhewe te, om soos God en verhewe bo God te wees, daartoe geleid toe hy die hemel gewerp is. Hoogmoed het gemaak dat hy geval het. Wat doen hy met Eva en met Adam? Hy geef hulle erkenning. Hy kom met mooie woordjies. En hy laat hulle goed voel hulle self. Hy geef hulle, hy sit hulle so half op een pedestal. En oomlik toe hulle verhef, toe weet hy, gaan hulle vang. Hy sê dat ons vir dag ook moet voorzichtig wees. Wees voorzichtig vir mense wat jou voortdurend hierin om je mond smeer, wat gedurig dier jou wil probeer beindruk met allerhande praatjies en goeders. Wees voorzichtig vir complimente. En ek kan het vir vanavond uit my eie persoonlijke hoedanigheid sê. Dit is iets waar ek in die bediening vooral baie lichtig voor is. Ek moet het maar baie keer doen. En ek hoor wat mense sê, ek waardeer wat mense baie keer sê. Maar daar is altijd by my die gesindheid. As mense complimente of iets gee oor wat ook al, so die ou busdrijver gemaakt het, wat ek van gereden het, sê, my pas het onloop. Ek moet net aanpak, want dis Godse werk, dis nie ek. So, oomlik as jy mens het vir jouself neem, oomlik as jy dink, wauw, ek het daarom nou gearriveer, dan is jou val baie nabij en baie groot. So, dis iets wat mens voortdurend weer vir al vir geestelike werkers, by die kant toe voor moet bid. Want, die vijand is maar dan nie, dis nie mense ook. Dis baie keer tragies genoeg in die kerk, die mense wat jou die meeste hening om die mond smeer, die skerp zwaar, wat uiteindelik in jou rug indruk. Dit is die realiteit. Kyk, dit is iets wat erloops, maar dit is die strategie gewees, die sonde van Adam en Eva en die sondeval van die mens, wat is 46. Hierin, daar is baie inlichting hier tussendeur, wat julle self van moet vergewis, maar kom ons kyk het gewaas, toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy lis was vir die oor, ja, boom wat een mens kan begeer, om verstand te verkry. Sien jy die drie dinge daar wat ek nie van gepraat het, Eva het op precies dieselfde wijze gereageer, wat 1 Johannes 2 vers 16 ons leer, om nie te doen nie. Gesien, goed was om te eet, lis was vir die oor, een boom, waardoor een mens iets kan verkry. Goed, Genesis 3 vers 7, sien ons die naaktheid van die mens, wat is 47, daar die naaktheid, hoe moet ons dit verstaan? Adam en Eva is geskape, ek wil amper sê, soos op die selfde vlak in een sekere sin as diere. Soos hulle geskape is, soos hulle gelewe. Diere het nie kleren nie, ons praat baie keer van sy pels en van sy vel en goed, dit is nie sy kleren, maar hy is eindelijk ook maar naak. Hy het niks aan nie, die mens is so geskape sonder kleren. Maar hy het hom nie geskaam nie, sê die woord van Here, want daar was geen selfbewustheid gewees. Dit wat hulle ervaar het, en ek gaan nou vir jy daar wees ook, wat Adam en Eva as kleding gehad het, was heerlijkheid. Maar het glorie gehad. Is, en hoe ek het probeer sien, is dat hulle een lichtglans om hulle gehad het. En dat hulle nie bewus was van mekaar sy naaktheid nie, van hulle eie naaktheid nie, want die heerlijkheid van die Here was hulle deel gewees. En die oomblik toe hulle sondig, wat gebeur? Verloor hulle heerlijkheid. En oomblik toe hulle heerlijkheid verloor, toe sien hulle mekaar raak, en hulle sien hulle self raak, en hulle raak selfbewus. Nou is hulle nie meer God bewus en heerlijkheid bewus, en hulle raak selfbewus. En wat kom in? Nou is ons ewe skielik skaam. Dit is nie daar gewees. Kan jy verstaan, hoekom Romeine 3 vers 23 ook praat van die mens in sy verlore toestand, in sy natuurlijke toestand, sê, want allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. Nie een van ons het heerlijkheid. Hulle het nie net heerlijkheid verloor, hulle het ook gerechtigheid as hulle kleed verloor. Wat beteken gerechtigheid? Gerechtigheid beteken om in die rechte stand met God te wees. Oomlik toe hulle sondig te verloor, hulle stand met God, hulle verhouding met die Here.
hulle verloor gerechtigheid. Nog een rede, hulle is ontklee, hulle staan naak voor die Here. Kom ons kyk daarna. Die naaktheid van die mens, Psalm 104 vers 2, hy sê wat u self omhul met een lig, met die lig soos met een kleed. Godse heerlijkheid, lig is soos een kleed rondom hom, wat die hemel uitspan soos een tentdoek. Is het dank moontlik dat Adam en Eva in hulle staat van onskuld en volkomme gerechtigheid ook met heerlijkheid en lig bekleed was? Vergelijk Romeine 3 vers 23, Jesaja 64 vers 6 praat van ongerechtigheid as kleed in Openbaring 16 vers 15. Misschien moet ons hom net gou vinnig lees. Openbaring 16 vers 15. Ek kan baie graag vinnig na hom doen, as jy hom ook daar het. Jy is welkom om saam te lees. Ek gaan net gou vir julle lees. Openbaring 16 vers 15, hy sê, kyk, ek kom soos 'n dief, salig is hy wat waak en sy klere bewaar, so dat hy nie miskien naak rondloop en hy sy skaam te sien nie. Is dit, moet ons dit letterlik verstaan? Jy moet pas op, dat as die Here kom, jy nie kaal is. Ek weet van mense, ek sê nou in een grap, ek weet van mense wat al daar het gesê, hulle hoop toch net nie, as die Here kom, as hulle nie bad. Simpel. En dan hulle tekstverse soos hierdie, wat hulle gebruik. Kijk, ek kom se dief, salig is hy wat waak en sy kleren bewaar, so wat hy miskien naak rondloop, en hulle sy skaam te sien. Waarvan praat het? Die Here sê, ons moet waak, want sy kom se dief in die dag, dat ons die dag as hy kom, met die heerlijkheid bekleed is. Dat ons daai dag as hy kom, in gerechtigheid gekleed is. As ek sonder gerechtigheid, sonder heerlijkheid is, dan is ek naak voor die Here. En naak beteken in hierdie sin, ontbloot, uitgeklee, sonder die regte geestelike klere. Niks met enig iets anders te doen nie. Goed, pas 48, kom ons beweeg aan, dit is gauw breekie van. En ek ons moet gauw. Kom ons vat gauw breekie by pas 48. Ons gaan na praat oor Adam en Eva, wat